Hartlik welkom by nog 'n studie in Paulus se brief aan die Efesiërs. Ons is vandag by hoofstuk 3. En Paulus skryf daarvan vers 1 af: "Om hierdie rede is ek Paulus, die gevangene van Christus Jesus vir julle wat heidene is. As julle ten minste gehoor het van die bediening van die genade van God wat aan my verleen is vir julle," dat hy on my deere openbaring bekend gemaak het die verborgenheid soos ek tevore kortliks geskryf het. Vriende Paulus sê, hy sê hierdie is 'n verborgenheid. Die verborgenheid was dat heidene nou ingesluit is by hierdie werking van die Here. Vroor was dit net vir die Jode, dit was net vir Israeliete gewees. Hy sê vers 4 waardeur julle as julle dit lees my insig in die verborgenheid van Christus kan verstaan wat in ander tye aan die mensekinders nie bekend gemaak is nie soos dit nou aan sy heilige apostels en profete geopenbaar is deur die Gees naamlik dat die heidene mede-erfgename is en medelede van die liggaam en mededeelgenote aan sy belofte in Christus deur die evangelie. Vriende, ons het gesê dat ehm um, weet jy Paulus het hierdie openbaring gekry en die Jode het hom gehaat daarvoor. Die Jode het net mooi niks gehou daarvan dat heidene nou ingesluit kan wees by uh um, ook by al die dinge wat die Here vir die Jode doen by al die seënings en by die verbond en al die dinge nie vir hulle was dit 'n geweldige gedagte gewees en daarom het hulle totaal en al hulle Paulus gehaat met 'n passie daar is 'n groot ehm um, geskiedskrywer trouens hy word beskou as die vader van die kerkgeskiedenis 'n man met die naam van Eusebius Nou hierdie Josefus was ehm um, het gesê dat dit is die rede hoekom Paulus nie sy naam op die brief van die Hebreërs geskryf het nie want as hulle sou sien en sou weet dat dit Paulus is wat dit skryf het, sal hulle dit nie gelees het nie. Nou of dit so is, dit sal ons nou nooit regtig afweet nie, maar dit is in elk geval wat hy beweer het. Paulus was nie gewild onder die Jode nie. Uh, hy uit hierdie openbaring gehad. Hy sê dit is aan hom geopenbaar dat ook die heidene nou ingesluit is by dit alles. Hy sê waarvan ek vers 7 'n dienaar geword het volgens die gawe van die genade van God wat aan my gegee is oor die aankomstig die werking van sy krag. En dan sê hy hier iets mense wat ons net 'n bietjie na moet kyk. Hy sien vers 8 aan my Die geringste van al die heiliges is hierdie genade gegee om onder die heidene die evangelie van die onaaspeurlike rykdom van Christus te verkondig. Vriende, weet jy hierdie hierdie woord nie Grieks die geringste van al die heiliges. Dit's letterlik Paulus het hier uh, twee Griekse woorde aan mekaar gekoppel wat letterlik wil sê ek is die geringste van die geringstes ek is die kleinste van die kleinstes ek is die minsbelangrike van die minsbelangrike weet jy vriende ek wil vir julle sê dat dit is net so 'n groot waarheid hier is Paulus die grootte Paulus hy het hierdie openbaring gekryn weet jy Die ander uh, hy die Paulus is die een wat ook die Openbaring gekry het dat ons se saam met Christus gekruisig. Dit's nie net dat Jesus is 2000 jaar gelede dat hy vir ons sondes gesterf nie. Hy het hierdie Openbaring kry ons het saam met hom gesterf. Hy het ook hierdie Openbaring gekry van die heidene wat nou wat nou ook ingelyf is in dit alles. uh En mense tog beskou hy homself as die geringste van al die heiliges. Hoor my mooi vriende, hoe nader iemand aan Jesus beweeg. Hoe groter die lig is wat die Here vir iemand gee, hoe meer effektief die Here Jesus iemand gebruik, hoe nederiger gaan hy word. Daai ou wat wil kom en hy wil roem in dit dat hier is ek God's man for God's moment jy weet dit net al hierdie hy roem in sy openbaringe en hy roem in dit wat hy vermag het vergeet dit dis nie die gees van die Here nie die gees van die Here sal altyd dit in gevolg hê Paulus sê ek is die geringste van al die heiliges Daar in vers 9, mense wil ek net van ons hier opwys en vir almal aan die lig te bring wat die gemeenskap is van die verborgenheid wat van alle eeue af verborgen was in God. In God wat alles geskape het deur Christus Jesus. Vriende, weet jy dit is iets wat vandag ook geweldig aangeval word me die uh, allerhande dinge oor die, die evolusieteorie en oor in ons gaan nou glad nie daarbey ingaan nie. Uh maar ek wil net vir dit sê ek weet een ding en dit is dat die Here God in Christus Jesus het die aarde geskape en alles wat daarop is. En die seën alles wat daarin is, hy die hy is die skepper van hierdie mole en aarde. Weet jy, baie mense het allerlei teorieë en dit kom maar op die ou einde net daarop neer dat daar was iets anders daar agter. Hulle wil die godheid se hulle wil die feit dat God die wêreld geskaap het, uh wil hulle wegvat. Wil hulle ontken mense hierdie aarde is deur God geskape en hy het die, al die diere en al die goeder wat ons hier op kry. Dat hoe lank dit gevat het want jy weet vir dieere is 'n dag soos 'n 1000 jaar of vir 1000 jare is vir hom soos 'n dag en dat dit dalk miljoene jare kon vat. Um een ding weet ek, God het hierdie wêreld geskape. Sodat nou deur die gemeente aan die owerhede en magte in die hemele die menigvuldige wysheid van God bekend gemaak kan word volgens die ewige voorneme wat hy opgevat het in Christus Jesus ons Here in wie ons die vrymoedigheid nie toegang het met vertroue deur die geloof in hom daarom bid ek en hier is 'n baie baie belangrike ding wat ons net nou moet kyk vandag dat jy nie moedeloos word nie mense weet julle en hy skryf dit hier Hy skryf oor my verdrukking nie. Hy sê dat jy hulle nie wanneer jy hoor ek het verdrukking moedeloos word nie. Nou vriende, ek wil net vir julle sê, weet jy, hierdie is een van die baie baie belangrikste goed wat ons in vandag se lewe net nou moet kyk. Mense word moedeloos wanneer hulle self verdruk word of wanneer hulle hoor van ander se verdrukking. Hier dit Paulus net sê hoorie wanneer jy hoor ek word verdruk, moet nie moedeloos word nie. Vriende Dit is so belangrik dat ons net moet weet ons gaan hierdie kant van die Jordaan gaan ons dit wat Paulus noem verdrukking weet jy daai Grieks woord flipsis is 'n is 'n woord wat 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 eenvoudig beteken dat weet jy die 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 winde gaan teen jou kom Daar gaan plekke wees waar jy vervolg word, daar gaan plekke wees waar jy verdruk word. Iemand het eendag gesê, hoorie, as die duivel nooit teen jou kom nie, beter jy mooi kyk, want dan hardloop jy en die duivel aan dieselfde die rigting. Uh hierdie kant van die grafmense gaan ons verdrukking kry. In Paulus sê dans een ding wat jy nie moet word nie, jy moet nie moedeloos word nie, my dierbare vriende. Ek wil vir julle die Here Jesus sê hou aan met speel. En wanneer die eindfluitjie blaas, sal jy meer punte as die duiwel op die telbord hê, maar jy moet aanhou speel. Moenie moedeloos word nie. Moenie ophou nie. Daardie daardie wedloop moet voltooi word. Moenie moedeloos want die duiwel sal sal alles probeer om jou moedeloos te maak. Hy sal alles probeer. Hy sal die politiek probeer. Hy sal die hy sal die die ekonomie probeer. Hy sal elke enkele ding wat daar moontlik is. Maar hou vas mense, want die Here het 'n plan. Hy het 'n plan met jou lewe en daar's 'n spesifieke pad wat hy vir jou gemaak het. Moenie moedeloos word nie. Um weet julle wanneer so maklik die mens kan so maklik moedeloos word dan wanneer jy voel dat jy moedeloos word moet jy eenvoudig begin om die Here die Bybel sê verbly julle in die Here heral verbly julle dat ons moet kyk dat ons knee nie lam word nie mense en dat ons enkels nie swak nie soos wat hy in Hebreërs sê dat ons nie moedeloos sal word nie En dan kom Paulus en nou doen hy hier mense en daar's daar's drie plekke wat Paulus vir ons gebede leer wat ons vir mense kan bid. Die een is in Efesiërs 1 wat ons al na gekyk het. Die ander een is hier in Efesiërs 3 wat ons nou nog gaan kyk en die ander een is in Kolossense 1. Hy sê om hierdie rede buig ek my knie voor die Vader van ons Here Jesus Christus. Hy sê vanwe elke geslag in die hemele en op die aarde sy naam ontvang dat hy aan hulle mag gee na die rykdom van sy heerlikheid om met krag versterk te word deur sy gees in die innerlike mens. Nou mense, ons gaan nou hier net waar hy sê dat hy aan hulle mag gee na die rykdom van sy heerlikheid. Dat hy aan hulle mag gee. Nou gaan ek vir u sê As jy nou 'n man het of 'n vrou het of 'n broer het of 'n vriend het of 'n kind het, 'n seun of 'n dogter of iemand wat jy baie na aan voel en wat jy baie ernstig voor wil bid, dan sit jy dat hy aan en dan sit jy sy naam daarin. Kom ons sê nou Maakoeus. Sê nou jy te seën Koos dat hy aan Koos mag gee. En dan bid jy ook wanneer jy nou bid vir koers dan bid jy so na die rykdom van sy heerlikheid dis God se heerlikheid om met krag versterk te word deur sy gees in die innerlike mens om met krag versterk te word deur sy gees mense daai woord krag is die woord dinamis waar ons die woord dinamiet vandaan kry versterk is 'n woord wat ons Enper wat ons eintlik kan die woord energie vandaan kry. Met ander woorde, nou bid jy vir jou seën Koos. Hy sê dat die Here aan aan Koos krag mag gee na die rykdom van verheerlikheid om met krag versterk te word deur sy gees in die innerlike mens. Dit bid jy vir Koos. Sodat Christus deur die geloof en Koos se hart kan woon. Nou sê hy hier, jy wat in die liefde gewortel en gegrond is, maar weet jy, ons kan hierdie ook vertaal met sodat jy in die liefde gewortel en gegrond kan word. Alles afhangende as Koos 'n kind van die Here is dan en jy wil net vir Koos bid dat hy dat Koos versterk moet word en dat Koos regtig Uh, verniewing kan ondergaan maar as koos dalk uh, dan bid jy hy wat reeds gewortel is maar as koos ongered is mense en ek is oortuig daarvan dat daar baie mense is wat nou na my luister dat jy iewers se kind of 'n baie naby familie lid wat ver van die Here af is dan sê jy sodat hy in die liefde gewortel en gegrond mag word in die liefde gewortel en gegrond mag word en dat koers in staat kan wees om saam met al die heiliges ten volle te begryp nou hier mense weer eens moet ons net kyk hier mooi die sens konstruksie hier in die ou Afrikaans sê hy wat die breedte en die lengte, die diepte en die hoogte is en die liefde van Christus te ken. Wat hy hier eintlik dus wil sê mense is hy sê dat bid dat koers in staat kan wees om saam met die heiliges, saam met al die ander wedergebore en geesgevulde kinders van die Here in volle kan begryp. Mense, weet jy, ons leer so maklik so vanaand deur so iets, maar weet jy dat baie mense begryp nie ten volle dat Jesus lief is vir jou nie. My dierbare vriend, hy's lief vir jou met a, met a, met 'n onvoorwaardelike liefde. Hy's nie net lief vir jou as jy mooi lewe en goed doen en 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 kerk toe gaan en die dinge doen wat wat hom wel baaglik is nie. Hy's altyd lief vir jou. Om die waarheid te sê, hy was lief vir jou toe jy nog gesondaar was. Toe jy nog in sonde geleef het, toe was hy lief vir jou. Om die waarheid te sê, hy was van ewigheid af lief vir jou. Hy sien dat jy saam met al die heiliges in volle die liefde van Christus te kan begryp. Jy sien ons kan dit nie maklik begryp nie is want ons word groot met as ek stoetes as ek lieve Jesus se kind is ek stout is as ek die duiwels se kind. Hy sê dat ek die liefde van Christus kan ken. Ons het hier die Grieks woord ginouskou is die letterlike ondervindingskennis kan nie. Vriende, weet jy, ons bely dit so maklik Jesus is lief vir my, maar glo jy dit regtig? Die Babelsin riunion is vier, ons het die liefde wat God, ons het die liefde van Christus leer ken en geglo. Ons het dit leer ken en ons het dit geglo. Uh, en hy sê dat ek moet dit nie net ken nie. Hy sê ek moet saam met die heiliges be, dit begryp ten volle wat die breedte en lengte en diepte en hoogte is. Met ander woorde, ek moet dit vol begryp. Saam met al die heiliges presies hoe groot hierdie liefde wat God vir my het regtig is. En dis wat ek nou verkoos bid. Ek bid dit verkoos. Sodat hy tot hierdie besef kan kom want mense weet ieens wat mense uitvind hoe lief Jesus regtig vir hulle is. Jesus wat leer regte van onthou dis een van die bedieninge in aanhalingstekens van die duivel om vir mense te vertel die Here is kwaad vir jou die Here wil jou nie hê nie die Here is jy het hom geval jy sy, hy veroordeel jou en jy loop met oordeel in jou hart rond en in die tussentyd my vriende en sien ons dit altyd as jy gesondig het as kind van die Here hardloop na die Here toe Want 1 Johannes 2 vers 1 sê ek skryf aan julle my kindertjies dat julle nie moet sondig nie. Maar as julle gesondig het, het julle 'n voorspraak by die Vader, Jesus Christus die regverdige. Mense dat ons die liefde van Christus kan leer ken wat die kennis oortref. Weet jy wat beteken dit? Dit sê dat jy kan kennis opdoen deur 'n studie te maak van iets maar jy kan nie die liefde van Christus begryp deur 'n studie daarvan te maak nie die liefde van die liefde wat God vir jou het in Christus Jesus is iets wat aan jou geopenbaar moet word dis iets wat jy deur jou gees die mens se siel is waar sy wil sy intellek en sy emosies is maar die mens is 'n gees Hy het 'n siel en hy woon in 'n liggaam. Daai gees van jou is wat kontak maak met God. Dis daai gees van jou waarin die Heilige Gees werklik vir jou fluister hoe lief Jesus regtig vir jou is. Dis daai gees wat vir jou invluister dat jy regtig 'n kind van die Here is. En dit bid jy nou vir daai familielid van jou verkoes in hierdie geval. Hy sê want dit oortref die kennis. Dit oortref die kennis. Dit het niks met kennis te doen. Daarom mense, kan jy God nie vind deur bloot jou verstand nie? Jy kan hom nie vind deur bloot jou verstand nie. Jou verstand kan 'n rol speel, maar dit is jou gees wat wederbaar word en dan sal hy vir jou verstand dit deurgee mense dat daar 'n openbaring sou kom van hoe lief mense moenie wie jy het baie mense wil wil mense na die Here toe bring en selfs as hulle vir hulle bid wil hulle vir die Here vertel hoe sleg is daai ou en wat doen hy alles verkeerd mense dit help ook nie jy preek vir mense vertel vir hom hoe verkeerd is al die goed wat hy doen nie hy weet dit baie beter as jy hy weet baie beter as jy van al die goed wat hy verkeerd doen maar wie wat Wanneer hy oortuig word dat Jesus is lief vir hom en dat die Here reeds aan die kruis 'n prys betaal het om hom al daai dinge te vergewe. Dan gaan dit nie meer vir wat koes vir die Here moet doen nie, dit gaan vir wat die Here vir koes gedoen het, dat hy by die liefde van Christus sal uitkom, dat hy die liefde van Christus sal leer ken wat die kennis oortref, sodat jy vervul kan word tot al die volheid van God. Sodat jy le vervul kan word tot al die volheid van God, die liefde, die kennis en die begryping van die liefde wat wat God vir jou het, sal jou by daai plek bring en aan hom wat mag het om te doen ver bo alles wat ons bid of dink. My vriend, jy wat vir koors bid, jy wat vir daai familielid bid, die Here sê Hy het mag om te doen ver bo alles wat ons bid of dink volgens die krag wat in ons werk aan hom die eerlikheid in die gemeente in Christus Jesus deur alle geslagte tot in ewigheid amen die Here seën julle alles wat geseend gesond en gelukkig is ons praat weer